My gas die week is al langer as 5 dekades in die musiekbedryf. Daar's geen ander mens as Carike Keuzenkamp nie. Die legendariese Carike Keuzenkamp is so te sê tydloos en volksbesit. Ek het nooit so gedink nie. Dit was die platenmaatskappy wat elke keer dit gedink het en gesê, "Jongens, moet nou weer 'n album maak want ek allerlei verskonings." Ek verras haar met iemand wat 'n rol in haar sukses gespeel het. Oh my word. Nou wie sou dit nou kon raai? Elke maandag om 5:30 op Via in samewerking met Skin Renewal.